Jay, dis ma. Pa het 'n hartaanval gehad en hy's in die hospitaal. Ek moet onmiddellik kom. Ek het my familie afgeskeep die laaste tyd. Dis expo hier, expo daar, deadlines. So met totale verkrachting van my siel. Nie rarig jou sien nie. Is dit nie mooi nie? Ja, dit is. He's that girl in the pink plesier, man. Wat? Come on! Wat moet ek doen om jylle hoofd op te kry? Ek kan my meisie wees. Wil jy met my ouders ontmoet? Klink onheilspellend. Net een ding, my pa's een bykie oor beskerm. Middag, oom. Ek wil oom sê nie, ek is nie met jou tannie getrouwd nie. Theewald. Hy is nog nie terug van sy trip in die Congo. Wie is Theewald? My ex. Dit is eindelijk een maatskapel. Jy weet, het gaan nie werk nie. Ne. Jy kan haar nie terugkry nie. Dit is die kwestie van tyd voordat sy tot haar sin kom. Waar is my geel? Sy biedt in die game speel saam my nie. Hoe verwag jy met ek jou van my dochter vertrouw? Jy pa het ergie van my. En wat gaan jy? Alweer hy een. Hy een van wie jy droom. Wat jou maag laat raai. Die een wie so vat jou altyd by my. Eindelijk nogal baie. Dink ek aan jou. Eindelijk nogal baie. Hou ek van jou. Deur die jare gekom. Jou gesoen en vastgehou. Ek is lief vir jou, Ellie. Eindelijk nogal baie.